Vanaand kuier saam Pieter Nel wat vir jou meer inligting en diens kan verskaf oor die solarstelsel. Julle, Pieter hierso, direkteur van MP Solar. Ek wil vandag met julle gesels oor residensiële off-grid solar sisteme. Twee hoofbronne van elektrisiteit op so 'n stelsel is natuurlik die solarpanele en Eskom, met natuurlik die batterye wat die hart van die stelsel is. Twee tipe maniere hoe ons hierdie stelsels installeer vir die kliënte wat gaan vir die kleiner oplossing is solarpanele as prioriteit nommer 1 vir maksimale benutting van sonne-energie en besparing van die son af. Dan natuurlik Eskom as tweede prioriteit met die batterybank wat dan natuurlik in werking sal tree net as 'n backup. Vir die kliënte wat dan gaan vir die groter stelsels, se prioriteit sal bietjie verander. Natuurlik presies dieselfde, solarpanele as prioriteit nommer 1, maksimale benutting van sonenergie, maksimale besparing met batterye as tweede prioriteit en natuurlik skuif Eskom van eerste prioriteit na heel laaste wat jy hom kan gebruik indien nodig. Dankie.